Goeiedag julle. Ons het hierdie afgelope Sondag geluister na die loflied van Sagaria wat ons kry in Lukas 1, daarvan vers 68 of 67 af tot by vers 80. In die gedeelte hoor ons 'n lied wat aangehaal word uit elke deel van die Bybel, van die groot Moses boeke, die profete, die psalms, wysheid, almal is daar. Wat sê hierdie gedeelte? Hierdie gedeelte sê, God hou sy beloftes. Belangrike gedeelte, omdat dit 'n voorreg is om Christen te wees in 'n tyd waarin ons kan vashou aan God se belofte, waarin ons teken kan wees van mense wat op die Here vertrou. Mense wat bewys is dat die Here sy belofte hou. En waarin lê die Here se belofte? Dan gaan Sagaria ver terug en hy begin by Abraham en hy sê God het 'n verbond met Abraham gesluit. Abraham het deel geword van sy volk. Abraham het sy volk geword. En so het God elke keer sy verbond met Israel herhaal en herhaal. En uiteindelik, dit is waaroor Sagaria sing. Uiteindelik kom die beloofde profeet wat die Messias vooraf gaan, die Elia wat sou kom. En hy kom sing en sê, dit is Johannes die Doper. Maar Johannes die Doper wys ons maar net eintlik na die eintlike een waar God se belofte waar word. En dit is Jesus wat gebore is. Jesus wat gekruisig is en opgestaan het. En daarvan af, en dit is vir my so mooi in daai lied, dat God sy belofte hou met die doel, sodat ons hom tot eer sal wees, sodat ons tot eer van hom en 'n getuie sal wees van sy geregtigheid, van sy liefde vir mense, getuie sal wees van hoe hy die verhouding met mense herstel het. En as dit dan waar is, dan loop dit uit op die pad van vrede. Ons is getuies daarvan. Jy gaan nou hiervan al weg, en jy gaan 'n getuie wees daarvan. Mag dit dan ook wees met die seën van die Here. Mooi loop. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.